Nou kyk, ek is geen handyman nie. My hande staan vir tik nie verkeerd nie, maar vir ander goeders beslis nie op die regte plek nie. So ek kan miskien elektriese prop kan ek regmaak as hy stikkend raak. Jy weet nie, as die touk of die drade loskom of so iets. Maar veel verder is dit nie eintlik nie.